Here te wees. Het is altijd lekker in die huis van die Here. Lekker om zijn naam groot te maken, zijn lof te besingen. Je kan die sitplek neem. So dankbaar en blij om vanmorgen in die huis van die Here te wees. En ik wil voor die muziekspan sê dankie. Het is altijd lekker om samen met hulle te bedienen. Lekker om die naam van die Here groot te maken. Nou, ons het vanmorgen voorreg om klein babietje aan die Here toe te wei. En ek gaan vra hulle dat vir Jandre is, ja, is Jandre, is het Jandre? Ja, is Jandre, is reg. James Wright vir ons naar voren gaan brengen. En gaan ons om aan die Here toe wei. Nou, die amazingste van alles is, Jesus was bezig om te bedienen. Hij was bezig om te teach. En terwijl hij bezig is om te bedienen, toe gebeurt het so dat hulle by hom kom en die klomp kindertjies in. En hij stopt alles waarmee hij bezig is. Hij stopt alles en hij vat die kindertjies, jylle kan voor hem toe kom. Oh man, dit lijkt mooi. Yes, jy lyk soos sy ma se mooiste kind hoor. Was hy? Hulle weet om op my maag te sit, dit werk lekker. En Jesus stop alles en hy vat hierdie kind, vir die kinders, en hy sê vir sy disciples, die disciples stop eers en sê, sjoch, miskien pla die kinders om, en hy sê, hey, laat die kinderkies naar my toe kom en verhinder hulle nie, want dan sulkes behoort die koninkryk van die Here. Nou, ons kan ongelukkig nie een kind doop nie, want die doop is die begrafenis van die ou mens, opstanding is een nieuwe mens. As jy nie weet waar we die doop gaan, die keer vanavond kom. Ons het vanavond die doopdienst aan. In hierdie koue, dankie Here, die warm water is aan, so ons gaan dit kan doen. Dis nie soos vir oggend nie, ek het vanmorgen, nou, ons was gister so vir 12 uur sonder krag, moet ek vanoggend in die shower inspring, toe die geyser's element hierdie na gegaan. So dit was nog hulle skok gewees, maar dankie Here, ons is daar deur. Maar ek wil vanmôre vir jou sê dat ons kan hom nie vanmôre doop nie, maar ons kan hom wel sien. Jesus was op die 8de dag, was hy na die tempel toe geneem waar hulle hom besny het, en daar het die besnydenis ook verval. En daarom kan ons vanmorgen vir klein Jandre vat en om aan die Here toe wei vanmorgen. Amen. Kom, steek ons hande uit na hom toe, dan gaan ons vir hom een gebed doen vanmorgen. Onze Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie dat ek vir klein Jandre na u toe kan bring vanmorgen. Dankie dat ek weet, Here, dat u hom lief het en dat u hom toevou met u liefde en u genade, u kracht en u sterkte. Here, en ek wil Deuteronomium 28 oor hom uitspreek wat sê, geseend sal hy wees in die stad en geseend sal hy wees in die veld. Geseend is die werk van sy hande, sy eiendom en al sy geld. Geseend sal hy wees as hy uitgaan, geseend sal hy wees as hy ingaan. Net waar hy gaan, sal hy geken word as die geseende van die Here. En soos wat ek om vir sy ma teruggee, Here, wil ek vanmorgen bid en vra, Here, dat hier die twee ouers sal vat en hulle sal toemaak met die kostbare bloed. Here, daar is een groot verantwoordelijkheid wat op hulle rus, dat hulle hierdie kind sal groot maak in die vrese van God. En ek wil bid in hierdie oomblik en vra, Here, vou hulle toe met die liefde, die genade, die kracht en die sterkte. En dankie dat ons weet, Here, jy is met hulle elke oomblik van die dag. Ons eer die daarvoor in Jesus, wonderlijke naam. Amen. Amen. Kom, skee hulle lekker handen klap. As jy Bybel saamgebring het, kan jy gerus saam met my blaai na Handelinge toe, en ons gaan lees in Handelinge 29 vanaf vers 21 en 22 af. Hy sê, en almal wat hom gehoor het, ek wil net my bril opsit, skies. Hy sê, en almal wat hom gehoor het, was verbaas en het gesê, is hy nie die man wat in Jerusalem uitgeroei het, die wat hier die naam aangeroep het? En hier kom hy met het doel om hulle geboeid naar die overpriesters te bring. Maar Saulus het al meer kracht ontvang en die jode wat in Damascus woon in die war gebring door die bewys dat hy Jesus die Christus is. En na een geruime tyd het die jode beraadslag
om hom om te brengen. Kom ons bid saam. Vader, wat een wonderlijke voorrecht om vanmorgen in die huis van die Heere te kan wees. Dank je dat ons vanmorgen kan verklaren, Heere. Ga niet oor ons nie, maar het gaan oor u. Gaan oor die grootheid, die genade, die kracht en die sterkte. En ek wil vanmorgen bid, o Gees van God, wat alle verstand te boven gaan, dat u vanmorgen sal inkom en ons harte sal deerspoel. Kom vou ons toe, Heere, dat ons vanmorgen sal leer, dat ons sal weet, Heere, is in hier die plek om met elke een van ons te ontmoet. En dank je dat ons kan verklaar, Heere, daar is niemand soos u nie. Aan u kom toe al die lof en al die eer en al die aanbidding en ons eer u daarvoor in Jesus wonderlijke naam. En die volk van die Heere sê, amen. Ek wil vanmorgen so'n bietjie met jou praat oor 'n totale verandering. Hier diezelfde man met die naam van Saulus was die man geweest wat gegaan het en Jesus se mense vervolg het. Na die kruisiging het Saulus naar voren getree. Hy was een lid van die Sanhedrin, so hy was een rabbi en hy het naar voren getree en hy het gekom en hy het Jesus se mense begin vervolg. Want die Jode het nie geglo dat Jesus die Seun van God is nie. En hier diezelfde Saulus was bij geweest toe Stefanus gestenig het en hy daar gestaan en kyk hoe hulle dit doen en hy was tevrede in sy hart want hulle het iets gedoen wat hy gevoel het wat reg is. Nou ek wil hy moet vanmorgen verstaan, jy kan vir jare diezelfde ding doen en dit kan vir jou reg voel, maar dit kan verander in een oomblik, in een oogwink. Het is nogal snaaks dat dit voel vir jou op 'n tydjie reg, ek weet nie van jou nie, maar ek het iets agtergekom, ek het op 'n trampoline groot geword, ons het baie trampoline gespring en goed, en het was lekker. En nou die dag, toe ek by 'n plek, en as 'n trampoline, en ek dacht, ek gaan net so 2 springe spring, dit was laaste. Ek het toe tot die besef gekom, dinge wat ek al jare lang doen, beteken nie, dat ek het vandag meer kan doen nie, of dat ek het vandag meer wil doen nie. Kos sê dit liewerste so, want iets het begin plaasvind. Nou, hier dieselfde Saulus, wat die kinders van die Here vervolg het, is dieselfde Saulus, wat op pad na Damascus toe, het daar een lig uit die hemel uitgekom en met hom gespreek, en vir hom gesê, Saul, waarom vervolg jy my? En die oomblik toe hier die stem uit die Here uit die hemel uitkom, toe sê hy, wie is u Here? En hy maak hier die verklaring, hy sê, dis slegs die Here wat met my kan praat, wanneer ek op hier die plek is, want hy vra vir hom, wie is u Here? Hy sê, ek is Jesus, die een wat jy vervolg. Nou daarvan word hy weggevat na reguit straat toe, waar hy gaan sit het, en Ananias word na hom toe gestuur, en hy gaan moet vir hom gaan bid, en die oomblik toe hy sy hand op lê, toe val die skille van sy oog af, en hy kan weer sien, maar hy word vervul met die Heilige Gees. Nou, ek wil vanmorgen vir jou sê, ons hierdie week een amazing Pinkster week gehad in die Here. Dit was een van die amazingste weke, wat ek in 'n lang tyd beleef het. Maar toe ek hierna gaan sit en kyk, toe dink ek by myself, dat hier dieselfde Saulus wat hulle geken het, wat nou hulle vervolg het, hier dieselfde Saulus wat gekom het om hulle dood te maak, of hulle in boeie te kry, of hulle te probeer kry, dat hulle moet wegkom van Jesus af, is dieselfde Saulus wat in 'n oomblik 'n omkeer maak en sê, weet jy wat, hier die Jesus wat ek vervolg het, is die Jesus wat vanmorgen die Christus is. Hy is vanmorgen die een op wie jy kan vertrou met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. Die Bybel sê, dit was so erg gewees, hy die Jode verwar, want die Jode het gesê, is dit nie die ou wat gekom het om hulle te vervolg nie? Is dit nie die ou wat gekom het om Jesus dan te vat en dan klaar te maak met sy disippels nie? Maar wat hy nie besef het nie, is ergens op die pad, was daar een ontmoetingsplek gewees waar Saulus met God ontmoet het. Kan ek het maar vanmorgen vir jou sê, die oomblik is daar ontmoeting is, die oomblik is jy met God ontmoet, dan bring hy een verandering in jou leven en jy sal nooit weer dieselfde wees nie. Dinge wat gister vir jou reg was, is dinge wat vandag pla. Dinge wat jy gesê het gister, ach, dit maak nie saak nie, is dinge wat jy vandag kan sê, pastoor, ek wil vanmorgen kom en sê, ek wil doen wat God wil hê. Ek moet doen. Jy sien die oomblik, as daar een verandering in jou leven begin plaasvind, dan verander dit in totaliteit. Nou, hy sê daar so in vers 22, denk ek, ja, vers 22, hy sê, maar Saul het meer krag ontvang en die Jode wat in Damascus woon,
in die war gebring. Nou, ek wil jy moet vanmorgen verstaan, dat jy kom partykeer in een sekere situasie in jou leven, en jy is vanmorgen krachteloos. Jy kom vanmorgen op een sekere plek in jou leven waar jy sê, as ek net meer kracht gehad het, as ek net kan doen wat God wil ek moet doen, as daar net die bietjie kracht is, dat ek vanmorgen kan inkom en een verandering kan bring. Nou wat sê die woord van die Here? Die woord van die Here gee die geheim tot hierdie kracht. Hy sê in Handelinge 1 vers 8, maar jylle sal kracht ontvang wanneer die Heilige Gees oor jylle kom, en jylle sal my getuies wees in Judea en Samaria en tot aan die uiterstes van hier die aarde toe. Nou die oomblik toe ek het lees, toe begin ek maar net in my hart wakker te word, want Paulus is gedoop met die Heilige Gees, hy is vervul met die Gees van God. 1 Korintiërs 14 vers 18 bewys dit, want hy sê, ek spreek meer in tale, ek dank God dat ek meer in tale spreek as julle allemaal, want die bewys van die dooping met die Heilige Gees is die spreek in tale. En die oomblik toe hy hier die dooping met die Heilige Gees ontvang, toe kom daar krag in hom na vore, daar kom iets anders, laat selfs die jode het begin kyk na hom en begin verwonderd raak en gesê, maar waar kom hy aan sy wysheid? Waar kom hy aan sy krag? Hoekom? Want die woord van die Here leer ons, as ek in een taal bid en spreek ek tot God en hy spreek verborgenhede met my, hy praat met my vanmorgen. En die oomblik toe ek het begin lees, toe sê ek, Here, ek smag vanmorgen na meer van die krag en minder van die self. Kan ek het maar vanmorgen sê, ons maak so partykeer staat op ons eie wysheid, ons eie insig, ons eie krag, in plaas van dat ons op die plek kom waar ons sê, Here, ek is vanmorgen niks, maar u is alles in my leven. Ek smag vanmorgen na die krag van die levendige God. Ek smag vanmorgen daarna dat ek kan sê, Here, ek is kragtig deur die Gees van God wat binnen in my woon. Nou, ek wil jy moet vanmorgen verstaan dat die oomblik wanneer ek gedoop is met die Heilige Gees, ontvang ek krag van God wat ek nie kan beskryf nie. Daar sekere dinge wat verander. Ek kyk na 'n man met die naam van Petrus. Petrus was nogal een van die ouens gewees wat my altyd fascineer. Dit was hierdie rowwe diamant. Ken julle daai rowwe diamant? Hy ou wat Julle weet waarvan ek praat. Daai ou wat, hy lyk soos 'n visserman, hy klink soos 'n visserman, hy praat soos 'n visserman. En terwyl ek na hierdie gedeelte kyk, toe sien ek hier iets gebeur. Want hier dieselfde Petrus volg Jesus vir 3 jaar en seker so 2 of 3 hoofstukke voordat Jesus aan die kruis sterf, sê vir Petrus, as jy maar net tot bekering wil kom. En ek het ouwe gaan sit en dink, en ek het gelag, want vir 3 jaar loop hy al saam met Jesus. Hy ken Jesus in maniere, hy ken die ins en out, hy weet precies wat moet gebeur. Nou, kom ek verduidelik het prakties. My span wat saam met my werk op 'n Sondag weet precies wat ek doen. As ek 'n sekere teken gee, dan weet hulle goed, daar sekere goed wat hulle vir my moet doen. As ek wys na iets, dan weet hulle, daar moet verandering wees op daai ding. So daar sekere goed wat ek doen, wat my span weet, dat dit is wat ek wil hê. Nou die oomblik, wanneer Jesus sulke goed gedoen het, het sy disippels precies geweet wat hy wil hê. En hier dieselfde Petrus was dalk nie die skerpste tool in die shed nie, en hy was dalk nie die ou gewees wat die kragtigste kon bid en sekere dinge kan doen nie. Maar die woord van die Here sê, toe hy hier die Heilige Gees ontvang het, nadat hy hier die Gees, hier die belofte van God aan ontvang het, staan hy die oggend op. En toe hy die oggend opstaan, die oomblik toe hy opstaan, begin hy om te preek en 3000 mense kom tot inkeer. Nou ek weet nie van jou nie, ek het al baie mense gehelp om by die Here uit te kom, ek twyfel of het al 3000 was, maar hierdie ou het in 1 diens 3000 ouens laat wegdraai van die wêreld af en terugdraai na God toe. En die oomblik toe ek het begin lees, toe sê ek, wow, this is amazing. En die woord van die Here sê in die volgende hoofstuk in Handelinge 10
10 praat hy van Petrus. Hy sê wat gekom het. Hy sê hier dieselfde Petrus, of nie volgende hoofstuk, die volgende gedeelte praat hy van hier die Petrus wat opgestaan het en hy het na 'n man toe gegaan wat 8 jaar bedlêend was. Nou, die oomblik toe ek daaraan gaan sit en dink ek, hier dieselfde man wat altyd weggekruip het agter die beeld van ek loop saam met Christus, is dieselfde man wat nou na vore moet kom en begin doen wat God vir hom verwag. En die woord van Here sê, toe hy by hierdie Eneas aankom en hy sê vir hom, wat's fout? Hy sê ek lê al 8 jaar in my bed. 8 jaar wat ek vasgevang is in dieselfde omstandighede. 8 jaar wat niemand my kon genees nie. My geld is gespandeer op die dokters en die beste ouens, maar niemand kon vir my iets doen nie. Ek wil hê jy moet vanmôre verstaan, dis in tye wat dit is dat jy voel niemand kan iets doen nie. Niemand kan 'n verandering bring nie. Niemand kan jou omstandighede verander nie. Dan vat dit een woord van die koning van die konings en hy verander nie net jou omstandighede nie, maar hy verander alles wat jy in glo. Hier dieselfde Saul wat Jesus vervolg het, is dieselfde ene wat onder hy en sê, o, ek weet, hy is die Messias, hy is die een wat opgestaan het, hy die dood uit, ek weet, dat ek weet, want wie wat, ek was krachteloos geweest, maar omdat ek hom volg, omdat ek hom dien, omdat ek vanmorgen op 'n plek is in my lewe, waar ek verstaan wat God van my verwag, het hy alles verander. En ek het krachtig begin word in die Here. Kan ek het maar vanmorgen vir jou sê, baie maal in ons levens kom ons op die plek waar ons voel, dinge is te veel. Ek weet nie, ek was op 'n stadium het ek baie rugby gespeel en dan het ek 'n tegniek begin ontwikkel. As die ou wat teen my opponent sterker as ek is, dan het ek tegnieke om hom down te sit. Dan daar sekere goed wat ek kan doen, wat ek hom gaan seer maak, dat hy so 'n bietjie van sy power verloor. Nou ek wil hê julle moet verstaan vandag, wanneer jy begin kragtig raak in die Here, saam met elke krag wat God jou gee, is daar verantwoordelikheid. En enselfde in hierdie verantwoordelikheid gaan daar ook teestand wees. Moenie dink vanmôre jy's gevry waar daarvan om aanslae te hê nie. Moenie dink dat die duiwel het gekom net om te kyk wat jy gaan doen nie. Jy's vir hom 'n opponent en jy's 'n vyand. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, ek en jy vanmôre het vanmôre die antwoord. Sy naam is Jesus Christus. Ons is vanmôre meer dan oorwinnaars deur Christus Jesus wat ons die krag gee. En ongeag wat die vyand doen, ongeag wat die vyand probeer, ongeag wat in ons lewens aan die gang is, dit vat God 'n oomblik en 'n oogwink om so verandering in jou lewe te bring dat jy nooit weer dieselfde sal wees nie. Jy sien hier dieselfde sou wat hierdie mense vervolg. Kom agter my, hier's iets wat pla, hier's iets wat keer. En die enigste ding wat vanmôre keer is baie keer gee mense jou 'n naam. Klink dit reg of nie? As jy op skool is en jy doen iets verkeerd, dan word jy baie maal op daai verkeerd, jou sonde, geroep. Sop vir daai meisie, pastoor, sy's, ek wil nie sê nie, pas op vir daai een. En is toch al snaaks dat die vyand jou begin uitroep op jou naam. Jy sien, elke keer as Saulus gekom het om te bedien, was daar van die Christene wat weggebly het, as gevolg van die feit, hulle was bang dat hy gaan probeer om hulle om die bos te lei en hulle dan in hegtenis te neem. Kan ek het maar vanmorgen verklaar? En hier kom Jesus en hy verander Saul se naam, Saulus, na Paulus toe. Hy sê, jy is nie meer dieselfde nie. Van vervolger word jy verander na 'n werktuig in
in die hande van God. Kan ek dit maar vanmorgen sê, God is bezig om mense se lewens en harte so te verander, as hulle net op die plek kan kom waar hulle sê, dit gaan nie meer oor ons nie, maar dit gaan oor God. Nie wat ek vanmorgen wil hê nie, nie wat ek vanmorgen dink nie, nie wat ek vanmorgen in belang stel nie, maar wat saak maak is wat God vir my lewe wil hê. Ek wil begin klaarmaak en vir jou sê dat die oomblik toe ek na hierdie gedeelte kyk, toe sê ek, Here, dit is partykeer moeilik wanneer ek op 'n plek kom en dinge begin verander en dinge verander rondom my en ek weet, ek sal moet omdraai. Kan ek dit maar vanmorgen vir jou sê, jy kom partykeer tussen vriende, en as jy tussen die vriende is, dan weet jy, dis nie wat God van jou wil hê nie. En is partykeer moeilik om dan so bietjie te distansieer, of moeilik om so bietjie terug te tree en te sê, jong, verskoon my vandag, is nie meer wie ek is nie. This might be who I was, but it isn't who I is. Dit is nie vanmorgen wie ek is nie. Jy sien, ek wil jy met vanmorgen verstaan, as God so totale verandering in jou leven inbring, dan is dit nie wie jy was nie, maar dis wie jy kan wees. En God bring baie keer sulke goed in ons levens in, en dan dis snaaks, jy het hierdie goed al soveel jare dieselfde oor en oor gedoen, and it was fine. En dan ewe skielik, dan voel dit, hierdie is nie reg nie. Dis nie wat ek wil doen nie. Dis nie wie ek is nie. En ek wil vanmorgen vir jou sê, ek dink God praat baie maal met ons. Maar dan is dit nog die mens wat sê, ek is okay, maar nie worry nie. My binne in jou roep iets uit vanmorgen wat sê, verander my. Here, ek smag na hierdie krag van die Heilige Gees. Ek smag na verandering in my lewe. Ek smag na verandering in my omstandighede. Ek smag na verandering in my huwelik. Ek smag na verandering in my finansies. Ek smag na verandering in die goed waarmee ek besig is. Maar ons is so geneig om weg te kruip achter wie ons is. Sien, Petrus was amper soos 'n bodyguard. Dis hy groot ou, hy ou wat saam geloop het. Hy het gegaan en die soldaat se oor afgekap en ons almal ken die verhaal. The bodyguard. En Jesus verander hom van hierdie harde man na iemand met die sagte gees. Wat bereid is om by 'n ou te kom staan en te sê, wat gaan aan? Kom as jy waar jy is. Wat's fout in jou lewe? En die oomblik toe jy met hom praat, die oomblik toe jy met hom begin deel, toe begin daar verandering plaas te vind. En hy kyk na die Eneas en hy sê vir hom, Eneas, Jesus Christus kan jou aanraak. En hy vat Eneas in die hand en hier staan hy op en hy loop weg. Kan ek dit maar vanmorgen vir jou sê, geen mens op aarde kan vir jou doen wat Jesus kan doen nie. En as mense kom en hulle praat in hulle eie gesag en hulle eie krag, dan is dit kragteloos. Maar as hy kom en sê, ek is onderworpe aan die naam van die Vader. Ek is onderworpe aan sy Seun Jesus Christus. Ek is onderworpe aan die Heilige Gees. Dan wil ek vir jou sê, daar's gesag
in dit wat hy sê. Daarom wil ek vanmôre net daar waar jy sit, wie nie gou jou oë toe maak nie. Net jou hoof buig en ek wil hê niemand moet rondkyk nie, net vanmôre daar sit en sê Here, ek smag na hierdie verandering in my lewe. Here, dis wie ek is al vir jare, ek weet. Ek is miskien die daai ene wat hulle sê wat hardkoppig is en eie wys en slim en ag al daai klas van goed. Daar's soveel dinge wat hulle oor my sê, maar ek wil vanmôre kom en sê Here, daar's soveel dinge wat oor my uitgespreek is en oor my gesê is. Maar ek wil vanmôre kom en sê Here, verander my. Dat as ander na my kyk, dat hulle wat my geken het, die verandering sal sien en niks anders nie. As jy vanmôre hier sit en sê, Here, verander my, steek dit op jou hand na God, ek gaan net saam met jou bid. Dankie vir die hande wat reg oor die gehoor opgaan. En ek wil jou vra, as jou hand opgesteek het, sal jy saam met my opstaan. Ek wil graag net saam met jou gebed doen, asseblief. Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, Here. Laat die koninkryk kom. Here, ek wil vanmôre kom en sê, ek is dalk nie die beste nie, en Here, ek is dalk die slegste onder die slegstes. Ek wil vanmôre inkom en sê, Here, verander my. Bring verandering in my hart. Bring verandering in my gees. Bring verandering in my omstandighede. Bring verandering in my finansies, in my werk, in my huishouding, in my huwelik. Bring verandering, Here, want ek smag vanmôre na u teenwoordigheid. Here, en ek weet, as u verandering bring, saam met verandering kom die krag. En ek wil vanmôre bid, Here, kom raak ons aan, kom gee ons meer krag, kom vou ons toe met die liefde en die genade, Here, dat ons sal hoor en verstaan en sal weet wat God vir ons in stoor het. Dankie dat ons vanmôre kan sê, Here, daar's niemand soos u nie, want as u verandering bring, dan bring u dit in totaliteit vanmôre. Ek eer u daarvoor in Jesus wonderlike naam. Amen en amen. Ek kan die sitplek neem. Ek gaan vra dat hulle wat saam met die tafel gaan bedien na vore gaan kom. En ek wil gou ietsie met jou deel vanmôre. Dis vir my belangrik dat jy dit verstaan vanmôre. En dit is dat ons baie maal aan die tafel sit saam met van die mense wat ons die seerste maak. Klink het reg of nie? Ons is baie maal so besig met mense wat 'n verandering in ons lewens moet inbring, dat ons baie maal sê, Here, ons smag vanmôre na verandering. En dan sit ek om 'n tafel met mense wat my dalk verloon, of dalk nie my glo nie, of dalk nie meer oor hulle self gaan as oor enig iets anders. En ek wil vanmôre vir jou sê dat toe ek na hierdie gedeelte gaan kyk, toe wonder ek hoe Jesus gevoel toe hy die aand aan die tafel gesit het. En hy het gesê, Here, of hy het gesê, Vader, ek bring hierdie vir u. En die oomblik toe hulle van hierdie brood vat wat hy vir hulle gee, toe sê, hierdie is my liggaam. En ek wil vanmôre jou aanmoedig, al is jy nie deel van ons kerk nie, dit maak nie in my saak nie. Hierdie jou tafel behoort al kan die kerk, maar dit wat bo op die tafel hang gaan behoort aan God. So jy is welkom om saam met my nagmaal te gebruik. Hoekom? Want die woord van die Here sê, hy sê vir hulle, as jy geen deel het aan hierdie liggaam, het jy geen deel aan my nie. En ek wil hê dat moet vanmôre 'n deel wees van verandering. Amen. Kom ons bedien die volk. Dankie julle.
set a fire down in my soul.